Goeiemôre, goeiemôre. Ons is weer eens is ons geseend en ons is deurgedra in hy oopwinningsnaam van ons koning Jesus. En nou vanmôre is dit net weer eens met 'n dankbare hart wat ek hier sit. Is net weer eens uit dankbaarheid dat ek nog deel is van God se plan en vanmôre jubel my hart in die feit dat ek nog die woord van die Here saam met u kan deel. Spreker 12 sê, bekommernis in die hart van een mens druk dit neer. Bekommernis in die hart van een mens druk dit neer. Want wanneer ons so bekommerd is en dinge doen, dan is ons hele wese wys dit gewoonlik uit. En in gewone mense taal, en sê ons, jy dra jou gevoelens op jou mouw. En is dan wanneer jy is down en jy is out, want bekommernis druk jou neer, dat bring jou op 'n plek waar jy nie wil wees nie, dit bring depressie mee, dit bring ongelukkigheid mee, dit bring kortgebondenheid mee, dit is die hele klomp dinge wat saam met dit vat, en Spreuke 12 vers 25 sê hy, maar een vriendelike woord vrolik dit op. So wanneer ek en hy dan te doen kry met mense wat bekommerd lyk, bekommerd voorkom, wat ons self kan sien, nee, maar die bekommernis druk neer, dan is het op ek en hy om vrolikheid in die en sy lewe in te bring, om een bykie op te lig, man, deel met om die woord, baie keer, dan vat ons die woord so as ernstig op, dat ons die besef, dat kan jy so, die woord van die Here kan jou as de ware oplig nie, wanneer ons word met mense te doen, kan sê, nee man, het gaan beter gaan, deel met hom 'n bietjie man, waar jy het jy gaan, jou nou mag jy so groot lekkie, en maar deel met hom, die een soort net om te weet, kijk jy so, deel kom ook dit ding, deel kom ook dit ding, ek gaan ook die vooruit kom man, en wanneer ons vrolik is, wanneer ons harte vrolik is, dan verblij ons ander as harte, is aansteeklik soos een gaap, wanneer ons gaap, en as die lang gaan gaap, en ek sê die nabij jou, so is vrolikheid, jy kan nie daar blij, as die mense rondom jou vrolik is, jy kan nie, dit is om die woord van die Here sê, vrolikheid, maar een vriendelike woord, vrolik dit op, al wat die woord van ek en u vraag, is om vriendelik te wees, om neer te kyk nie, maar die bekommernisse van andere op ons te vat, nee, nie op ons te vat, maar dier middel van ons vrolikheid, verlig ons dan so, die bekommernisse, en die selfde sal met ek en u gebeur, wanneer ek en u in een dal van bekommernis is, wanneer ek en u nie weet wat ek kan doen, en iemand maak een joke, en dan verbeterde dinge nie, dat laat die mind een bietjie weggaan. So ek en u as Christene is nie net verplig om elke keer, die Bybel sê die Bybel sê, die Bybel sê die nie, die Bybel vraag dat ek en u vrolikheid andere uit hulle bekommernisse uit moet haal. Dit is wat die woord van die Here van ek en u verwag. Ons moet besef dat so baie facette van 'n gelowige van om 'n verhouding met God te, dat ons hierdie klein dingetjies moet in acht neem, so dat ons in hierdie klein dinge kan excel, so dat ek en u ons ook die ewige lewe kan beërwe, en baat nie dat ek en u is vroom, en ons kyk verby al hierdie dinge nie, ons gaat nergens in behalwe om hier op die aarde te bly en verdeeg te word nie, want om mooi te lyk, is die waar oor goddelikheid gaan, die goddelikheid gaan, oor die feit dat ek en u moet daar wees vir mekaar, oor die feit dat ons moet weet, kyk jy my broer gaan die dieren ding, kyk jy my sister gaan die dieren ding, kom ek wees vandag die ligpunt in sy lewe man, kom ek lig vandag net iemand op man, baie keer dan staan ek op in die oggende en dan een lig vir iemand te wees, net om weer eens te kan sê, kyk jy so, ek is nog daar vir jou man, ek is ook jy so, sê jy, laat jy net iemand lig man, laat lig net iemand, dan weet jy, jy doen iets man, jy doen iets in die koninkryk, want die het jou gelag, baie keer as ek
my werk as verlede week het ek my voet so 'n bietjie verstuit en die een dametjie daar sy vra my het jy nou reg sier gekry ek sê ja ek het sier gekry sy sê maar jy lachen en toe lach ek weer ek kan nie anders nie want sy is verbaas want ek lach en ek is in pijn en maar nog steeds gaan ons deur hierdie dinge so vrolijkheid is deel van goddelikheid kom ek in u wees goddelik, kom ek in u probeer om Godse beeld uit te lewe, kom ek in u wees ambassadeurs man, kom ons maak ander as daar een bietjie beter, ja? Kom ons vergeet een bietjie van onsself man, ons vergeet een bietjie van onsself, as wanneer ons in onsself ingedonke is, dat spreke 12 tot ons kom en hy sê, bekommernis in die hart van die mens druk dit neer, maar een vriendelike woord, vrolik dit op, en jy moet een geseende dag, een geseende week hee, en vrolik allemaal op, man, wees ambassadeur vir Christus in hierdie week, man, geseende sondag, geseende week vir jy.